Goeiemiddag Project Home Growers. Ons is hierso by die aquaponics stelsel nou laatmiddag, net so voor huis toe gaan tyd. En net gou vir julle wys hoe loop die visdam. Hier is ons filters. Ons het ons tweede grow bed wat ons klaar geweld het hierso begin vol water maak. Ons het die plug hierso uitgetrek. Jy kan sien dreineer die water daar uit. Kom hierso uit. En dan ek of hierdie foon dit kan doen. Daar by die inlet daar ver agter. Pomp water in op die oomblik. So hierdie grow bed aan hierdie kant met hierdie dam, die 4 filters, sy volgende 2 filters, die biofilter en die sump. Hulle gaan nou met mekaar equalize deur daai pyp en ons gaan hierdie ouetjie deur nag volmaak. Die water level deur die stelsel sal dan nou oralste gelyk afsak, maar ons behoort teen môre, as alles gaan soos wat ek dink dit moet gaan, sal ons al 2 grow beds kan sirkuleer hierdeur. So dis nou nogal 'n groot oomblik. 2 van die grow beds is online. Ons het die polystyreen vir dit. Ek dink ons kort dalk die helfte vir, ons het dalk 'n derde vir hierdie ene en dan kort ons nou nog die res. Maar ja, dan is volgende hierdie kant. Dit lyk nou nog so 'n bietjie woes daarso, maar kom ons kyk hierdie kant. Hierdie kant lyk 'n bietjie beter. Hierdie naad was ons beste naad. Mooi geweld. Goed geleer op daai eerste een. Sy. Aquaponics Mpumalanga Secunda. Kyk hoe lyk ons kweekhuis tonnels net. Gaan groot of gaan huis toe?